Ons hy regstreeks van Standard Bank Klankbank af het ons die manne van Tsunami hierso by die Standard Bank Klankbank. Hulle standplaasnommer is D31, D31. Tsunami, die naam Tsunami. Vertel ons bietjie, waar kom die naam vandaan en ook Tsunami, wat julle alles doen, wat se produkte en dienste julle alles lewer en waar julle geleë is. Met dit in dieselfde sin wil ek ook al net noem dat Tsunami is dan ook nou al 'n huishoudelike naam hierso by die Vivo Boerbemarkingsdag. Tsunami is ook al van dag 1 af. Want ons begin het met hierdie dag betrokke as 'n borg en hulle hand is ook oop vir die gemeenskap en dis altyd lekker om met 'n maatskappy besigheid te doen wat se hand ook oop is terug na die gemeenskap toe waar hulle hulle besigheid vandaan kry. Baie dankie ook daarvoor en ek stel dan nou vir Tsunami in die woord om 'n bietjie vir ons te vertel meer van Tsunami en wat hulle alles, wat sy produkte en dienste hulle alles vir die kliënte kan bied. Maar Wimpie, nee, dankie. Tsunami is al hier van 2005, 2006 af wat hy gestig is, wat hy deel is van Aldrie Boerdery, wat ook een van die hoofborge is ook van die geleentheid. Ons is verskaffers van landbou, chemikalieë, stowwe, kunsmis, saad en dan het ons ook verdere dienste wat ons lewer saam met ander maatskappye. Soos onder andere wat aan by die stalletjie deel is Metos, wat 'n erkende weerstasie is wat ons nou ook opgerig het by Tsunami Depot op Dendron, waar ons meer akkurate weerinligting en vooruitskattings en siektemodelle vir die boere en ons loyale ondersteuners voorsien. En dan het ons ook 'n verskeidenheid van chemikalieë maatskappye se produkte wat ons versprei, soos onder andere Villa Crop Protection wat saam met my die stalletjie deel vandag. En dan is daar Adama gifmaatskappy, Dux Agri onder andere en ook van die ander erkende Adama BASF maatskappye se produkte wat ons ook versprei aan die boere in die omgewing. Sê vir my, so Tsunami kan 'n A tot Z 'n diens lewer vir 'n ou wat enigiets plant of diens julle net sekere gewasse of sekere boere? Nee, Wimpie, ons voorsien chemikalieë, onkruiddoders, insekdoders, swamdoders, verskeidenheid van gewasse, al die gewasse wat in ons omgewing verbou word, dienste wat ons aan die boer verskaf. Sê vir my, baie boere het ook partykeer 'n probleem op hulle land of iets wat hulle van swamme praat en goed wat hulle sien daar, of 'n probleem dat hulle groei nie op standaard is nie. Baie keer dan verstaan hulle nie wat die probleem is nie. Het julle ouens wat uitgaan na die boere toe wat hulle bietjie bystaan met kom ons sê 'n plantprogram, wat jy op watse tyd spuit en wat jy op watse tyd moet insit, watse grondbemesting jy moet insit, weet daai tipe goeders wat boere maar altyd 'n tipe van 'n program nodig het as hy 'n sekere gewas plant. Staan julle boere by met dit? Ja, Wimpie, nee, ons staan al by met bespuitingsprogramme, bemestingsprogramme wat ons wel kan kry, wat ons weet nie vind ons uit van erkende maatskappye af of van erkende persone waarmee ek ook baie nou saamwerk om probleme tot voordeel van die boer op einde van die dag vir hom die beste diens te kan lewer wat ons nastreef. As hy, julle doen nie self bespuiting nie? Nee, ons doen nie self bespuiting nie, maar ons het ouens wat ons kontak het, wat ons veral nou deesdae met die dronebespuitings wat ons vir hulle kan reël, so wat ons vir hulle in verbinding direk met van daai verskaffers kan stel. Dan sê boere, daar hoor julle nou van direk van Tsunami af. So die probleem is altyd as 'n ou begin boer, die kontantvloei is nie altyd so dat 'n mens dadelik 'n trekker met 'n spuit en al daai tipe goed kan koop nie. En ons weet ook deesdae dat minimumloon, diesel en spuite en lopende koste van trekkers is baie duur. So gesels met Tsunami, hulle werk vir julle 'n hele program van A tot Z uit, ook 'n spuitprogram, en hulle kan ook vir julle die manne in kontak sit met die manne wat dan die dronewerk vir julle doen, wat die spuitwerk vir julle gaan doen. Tsunami, baie dankie weer eens dat julle hierdie jaar betrokke is by die Vivo Boerebemarkingsdag. Geniet hierdie dag saam met ons. Ons hoop om julle volgende jaar weer hier te sien. Gaan maak gerus 'n draai daar by Tsunami by hulle standplaas D31 en gesels nou met hulle vir 'n A tot Z oplossing in die landbou, planting, spuiting, chemikalieë en alles wat daarmee gepaard gaan. Wimpie, nee, baie dankie. Dit is vir ons ook 'n groot voorreg om deel te wees van hierdie bemarkingsdag en ook so ook vir die skool van ons omgewing. En dit is vir ons baie lekker om ook weer terug te ploeg in die gemeenskap en nogmaals baie dankie. Baie dankie. Alle sterkte vir Tsunami en alles wat mooi is.